By Framesby kyk ons met trots na die gisters en droom saam oor groot môres. Elke Framesby aan kry vlerke en word ontwikkel in 'n unieke en gebalanseerde mens. Ons is nie net vriende nie, maar een groot Framesby familie. Vir elkeen 'n geleentheid kry, dit aangryp en koester. Die Hoërskool Framesby is 'n Afrikaans medium hoërskool waar die fundamentele waardes van respek, verdraagsaamheid, medemenslikheid, betroubaarheid, verantwoordelikheid, regverdigheid en goeie burgerskap deurlopend gevestig en bevorder word. By Framesby het ons 'n voorgesette tradisie van harde werk binne en buite die klaskamer. Die kultuurtrein het nie brieke nie. Supersterre word hier gebore en hulle sprei hulle vlerke na nog hoër hoogtes. Topgehalte toneelspel, musiek en dans is jy verseker van genoeg keuses. By Framesby, 'n sport van hoogstaande gehalte. Ons sportsterre se glans kring oor grense heen. Framesby bied 'n verskeidenheid van sportsoorte aan, beide vir die somer en winterseisoene. Waar ons leerders skitter in rugby, netbal, cricket, hokkie, atletiek en nog vele meer. Ons buitemuurse prestasies is 'n weerkaatsing van ons uitstekende akademie, wêreldklas onderwysers en 'n fokus om leerders voor te berei vir harde werk en sukses in die werksmark. Hierdie indrukwekkende fasiliteite maak dit moontlik om 'n gebalanseerde leerder te ontwikkel in 'n dinamiese omgewing. Te handhaaf en bou is ons lesse. Dit na te volg, jou eie keuse. Ons neem al die mooi uit ons roemryk verlede en bou daarop graag in eervolle lede, wat sal skitter en blink soos die jare wydkry. As 'n taak met voldoening volbring, handhaaf en bou. Ons sal getrou, trots op ons nasie wees en met 'n suiwer gees. Gee wat ons land van ons vra. Ons staan in diens van jou, Suid-Afrika. Framesby, waar potensiaal verwesenlik word.